daar is die ewigheid. En in daardie ewigheid gaan jy, gaan ek as mens by Jesus Christus deurbring. En dit is my enigste troos. Want wat anders het een mens in elk geval, wat een blijvende en een standhoudende troos is, anders is dat Jesus Christus lewe en hy lewe vir ons as sy volgelinge. Goeiedag my Afrikaanse Christen vriende in Suid-Afrika. Ek is Ferdie Mulder, welkom terug hier by Evangeliese Platform, een bediening wat toegespits is daarop om Christene wat worstel met die kritiese teologie by te staan en toe te rus. As dit jy is, wil jy dit nie aan jou vriende en familie stuur om hulle te verryk en te versterk nie. Ons het 'n klompie maande terug gepraat oor professor Johan Heinz en van sy studente soos professor Sybrand Strauss, prof Johan van Rensburg. En vandag het ek die groot voorreg om met een van professor Johan Heinz se susters te praat. En dis tannie Christine Veldsmann. Haar man was ook 'n professor gewees en sy het saam met hom gaan studeer in Potchefstroom en sy is al aan 90 en sy is nog so helder en sy was bereid om bietjie met ons te kuier vandag om 'n paar brokkies uit hulle kinderdae met ons te deel en 'n paar vrae oor die kerk, oor die huwelik en sy het self geskrywe. Ons gaan 'n paar lekker dinge bespreek vandag. Ek vra om verskoning as die tegniese versorging nou nie 100% is nie. Hulle sit in die baai in Port Elizabeth en ek sit hier in Engeland, so ons gebruik nou maar WhatsApp en ons gaan dit probeer mooi versorg vir julle. Maar dit is vir my so groot voorreg om vandag met tannie Christine te gesels. Ek sit hier met 'n pak van professor Johan Heinz se boeke en ek wil sommer gou eers 'n bietjie net bietjie smous en verkoop en vir julle ouens sê daar in Suid-Afrika. 3 boeke van professor Heinz wat ek vir julle wil aanbeveel. Julle moet dit probeer gaan kry. Hierdie ene, die Evangelie in Krisis van professor Heinz. Hierdie enetjie van Sterwende Christendom. En dan hierdie enetjie Op Weg met die Theologie wat hy saam met Willie Jonker geskryf het. Ons gaan bietjie gesels oor van hierdie dinge ook vandag. So, julle is so welkom om saam te kuier. So ek hoop julle gaan dit geniet, selfs julle wat van my verskil teologies, ek dink jy gaan brokkies wees wat julle baie baie sal waardeer. Kom ons begin dan die gesprek met mevrou Christine Veldsmann. Tannie, baie baie dankie dat tannie saam met ons vandag kuier. Kom ons begin met 'n eerste vraagie. Kan tannie Christine asseblief vir ons vertel waar tannie hulle groot geword en skool gegaan het? In 'n klein dorpie ver in die Vrystaat Tweeling, tussen Ryds en Warden. Daar is ek gebore, Johannes daar gebore, en ons suster is daar gebore. Toe het my ouers van daardie dorpie af geskuive na Potchefstroom. Op Vyfhoek het ons gebly tot my ouers daar 'n huis gekoop het, en toe het ons permanent gevestig in Potchefstroom om dan by die universiteit te wees. Want my broer en ek en my suster het al drie daar ons universiteitsloopbaan gehad op Potchefstroom. Kan tannie vir ons so 1 of 2 stories vertel wat spesiaal was toe tannie en prof Johan hulle groot geword het? Ja, daar is ene wat altyd vir my baie baie lekker is om te vertel. My broer het gedink hy sal klaar predikant nog lank voor hy klaar studeer het, en op die plaas was daar 'n hooimiet. En hy besluit, hy gaan op die hoomiet klim. En toe hy nou bo op die hoomiet is, het hy vir my en al die kodientjies op die plaas geroep om rondom die hoomiet te kom sit. En toe het hy nou sogenaamd vir ons begin preek. Maar nou ja, dit is nie baie lekker om op gras tussen klippe te sit nie. Elke keer as een van ons beweeg het of miskien nou 'n geluid gemaak het, het hy 'n blikkie met klein klippies by hom gehad, en dan piets hy ons met die klippies bo van die hoomiet af, dat ons moet stilstaan. Tannie, dis besonder snaaks, baie interessante story. So hy wou predikant word van klein tyd af. En dit het, ek dink die voorbeeld is deur my ouers ook in die huis bevestig, hierdie hele kwessie van jy preek en jy luister, want elke aand het my ouers huisgodsdienst gehou. Nou dit was in die spens van die ou groot huis en dan het ons almal gekniel. Maar voor ons gekniel het, moes ons eers vir my pa 'n teks wat ons uit die Bybel gehoor het, onthou het, moes ons dan nou vir hom sê. En ek glo so uit my hart uit, die Here het vir Johan van klein tyd af
die roeping gegee om predikant te word. Hy het die gewoonte gehad en toe op laerskool al, laerskool hoor jy, dan sal hy die Bybel vat en dan gaan sit hy, dan sê hy, ek gaan nou preek. En dan blaai hy deur die Bybel en ewe skielik hou hy opblaai en dan begin hy preek. Maar wat hy dan preek is sommer net een Bybelse story wat hy vertel. Dit is dan nou sy sogenaamde preek. Kan Tannie dalk onthou van so een of twee katte kwaad stories, wat Tannie en die prof bietjie by betrokke was? Ja, wat ek altyd baie lekker vir my is om te vertel, is dat ons moet een trep skool toe gery. Nou, een trep is een perdekarretjie, en dis net een perd wat onttrek. Nou, daar was natuurlijk nou ander kinders ook in die omgeving, want ons het op een plaas geblei, wat ook moet hulle trep skool toe gery het. En dan jaag ons reisies. Wie is eerste by die skool op hulle trep? Nou daardie besondere dag was ons toe nou eerste gewees. My broer het die jong wat altyd moes saamry, het hy op 'n manier van die trep afgekry en toe vat hy die teels. En so het ons dan nou reg voor gery tot by die skool. Maar daar het sy kennis van trepbestuur, sorry, bietjie in die steek gelaat, want hy vat die draai te kort en die as van die trep raak die hekpaal van die hek en hy skiet ons al twee uit die trep uit. Ek het op my gesig beland en ek het my neus so seer gemaak dat die het aan die bloei gegaan en dit het ons vir ons ouers weggesteek van die feit dat ek op my neus geval het. Sjoe, dis besonder interessant. So, Prof Johan en Tannie was gewone kinders wat ook katte kwaad kon doen, maar Tannie het groot geword in 'n vroom christelike huis. Tannie is heel duidelik uit Tannie se agtergrond dat Tannie ook baie skerp was, soos Prof Johan Heinz gaan studeer het, Tannie het geskrywe. En Tannie was natuurlik nou nie 'n teoloog nie, maar nou lees ek Tannie het op 'n stadium opgetree in Humansdorp en daar was 'n koerantberig waar Tannie gepraat het oor die rol van die huisgesin en daar Tannie so pragtig oor die huwelik geskryf tussen 'n man en vrou. En toe ek dit lees, toe klink dit vir my op 'n haar soos professor Johan Heinz. Hy skryf op 'n stadium hoe belangrik die huwelik tussen 'n man en vrou is. Hier in sy dogmatiek skryf hy op bladsy 138. Hy sê God het die mens geskape na sy beeld, maar direk daarna in dieselfde teks nog word vermeld dat God hulle as man en vrou geskape het, Genesis 1 vers 27. En dan hierso in sy boek Die Nuwe Mens Onderweg oor die 10 gebooie, skryf hy op bladsy 194, hoor hoe mooi skryf hy hier. Die verhouding van man en vrou was van die begin af bestem om van so 'n aard te wees, dat daarin iets van die beeld van God in die mens teruggevind sou kon word. Die goddelike bestaansvorm in die meervoudige verhouding van Vader, Seun en Heilige Gees is in die menslike bestaansvorm van die meervoudige verhouding van man en vrou herhaal. Die man en vrou wat mekaar in die liefde vind en in die liefde saamlewe, sy huwelik is 'n profetiese getuienis van God self. Is dit nie pragtig nie? Nou Tannie het self ook oor die huwelik en die gesin geskrywe. Hier was 'n berig oor Humansdorp waar Tannie opgetree het wat in die koerante verskyn het en is vir my verstommend hoe naby Tannie en Prof Heinz oor die huwelik gedink het. In die berig staan daar byvoorbeeld die volgende: dit is juist die voortbestaan van die huwelik en die gesin wat in die moderne tyd erg bedreig word. Mevrou Veldsmann het gesê dat die mens van ons eeu geestelik mondig geword het en hom nie langer aan gevestigde lewenswaardes en beginsels op sedelike, godsdienstige en maatskaplike gebied gebonde voel nie. Hy eis vir homself die reg op om te besluit wat reg of wat verkeerd is. Sjoe, dis besonders en so aktueel ook vandag, Tannie. Bietjie later in die artikel skryf Tannie, in die raamwerk van die nuwe moraliteit se beskouing oor die sedelike lewe, is daar geen plek vir die Bybelse gedagte dat die huwelik 'n instelling van God is vir twee mense om lewenslank in alles vir mekaar 'n hulp te wees en saam verantwoordelikheid te aanvaar vir die voortplanting en opvoeding van 'n nageslag nie. Dink Tannie, die huwelik is een van daai Bybelwaarhede wat
die Here ingestel het wat vir alle tye geld. Ja, Ferdy, dit geld vir alle tye, maar ook nie net vir alle tye nie, maar vir alle mense. En nou moet ek kwalificeer as ek sê mense, dit geld vir die man en die vrou, dat God het die huwelik ingestel. Waarom? Omdat hy van twee kante af het hy die mens gemaakt, die man die sterke ene, die ene wat die leiding neem in een gesin, die vrou die sagte ene, die ene wat eintlik meer eintlik uit die emosie lewe. En die mens het dit albei nodig in sy vorming. En daarom was dit vir my en my gesin so altyd verskriklik belangrik, dat ek my deel as vrou moet doen. Ons leef in 'n tyd waar die neiging bestaan om die verskil wat daar tussen die man en die vrou is uit te wis. Maar so het God dit nie bedoel nie. Hy het elke een geskape met 'n besondere taak, 'n besondere doel, met 'n besondere roeping. En daarom word verheerlik ons God wanneer die vrou vrou is soos wat God haar bedoel het om te wees, en die man man soos God hom bedoel het om te wees, om mekaar by te staan, mekaar aan te vul, en so in hierdie eenheid van hulle aanvoeling vir mekaar, bereik hulle dan wat God hulle voorgeskape het. Tannie Christine, Prof. Johan Heyns was natuurlijk 'n internationale professor van statuur, en hy het baie navorsing gedoen, maar hy was ook bekommerd dat daar liberale teoloë is, wat die grondwaarhede, daar die onveranderbare waarhede van die skrif wil verander in die kerk. Daar is mense gewees wat die opstanding ontken, die wonders van Christus. Met Prof. Heyns se aftrede in 1994 het hy gewaarsku dat van sy kollegas op 'n baie gevaarlike weg is met die kritiese Duitse teologie. Deel Tannie die kommer wat hy gehad het in die verband? En wat se raad dink Tannie sou hy vir ons vandag gegee het hieroor? Ja, Ferdy, veroorzaak by my bekommernis. Ek loof en dank net die Here dat hy aan Johan die genade gegee het om die suiwer evangelie te verkondig tot aan die einde van sy lewe. Maar ek glo ook dat niks kan God verhinder om God te bly nie. Wat daar ook al nuwe standpunte nou gestel word, dit sal skade aanrig, dit glo ek ook. Maar die Here is 'n God wat standvastig is. Niks en niemand kan hom beroof van sy goddelikheid nie. Daarom glo ek sal die waarheid van die evangelie, namelijk van God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, sal net bly. Johan leef vandag nie meer nie, maar die Here het my gespaar om op my leeftyd nog daar te wees, en my raad aan gelowiges, ook aan my gelowige kinders is, sorg dat julle groei in julle geloof, sorg dat julle in die binnekamer gereeld en getrou op julle knieë tyd deurbring om te bid dat gelowiges in hierdie tyd hulle geloof nie net prakties sal uitleef nie, maar ook voorbidding sal doen vir hulle wat twyfel en wat die aanvalle van die nie-gelowiges moet die hoof bied, dat hulle daartoe die insig in die wysheid sal kry van bo. Baie dankie Tannie. Het Tannie Christine begrip vir Christene wat besluit om die kerk te verlaat na ander kerke toe, omdat dinge soos die huwelik nie meer eerbiedig word in die NG Kerk nie? Wat die doelering betref, dit is vir my 'n bietjie van 'n groot woord, maar die gedagte daarachter is om dan die kerk te verlaat en dan nou by 'n ander genootskap of by 'n ander groep met jou geloofsoortuiginge aan te sluit, jou eie geloofsoortuiginge. Ek het daarvoor groot begrip, want ons leef in die eindtydbal van die skrifskrywe, waar daar 'n geweldige impak gemaak word op die gelowige se geloof. Maar dan moet ons ook besef dat die Here het juis in 'n tyd soos hierdie van doelering, het hy 'n groot opdrag aan sy eie gelowige kinders. En dit is om te bly glo, om te groei in jou eie geloof. Baie dankie Tannie Christine. Tannie Christine weet ook wat dit is om geliefdes aan die dood af te staan. Wil Tannie vir ons sê, wat is u enigste troos
in lewe en in sterwe. Die enigste troos vir die in lewe en sterwe is dat ek aan Jesus Christus behoort deur sy soendood, deur sy kruisiging. En dan weet ek, hierdie lewe is verganklik. Dit kom en dit gaan, jy gee dinge af, maar jy het nie nodig om daaroor paniekerig te raak nie. Goed, jy huil daaroor. Dit maak seer, maar jy het ook die troos dat daar is 'n eendag, daar is 'n hiernamaals, daar is 'n ewigheid. En in daardie ewigheid gaan ek as mens by Jesus Christus deurbring. En dit is my enigste troos, want wat anders het 'n mens in elk geval wat 'n blywende en 'n standhoudende troos is. Anders is dat Jesus Christus lewe en hy lewe vir ons as sy volgelinge. Ek lees hoe prof Johan Heyn so hartroerend geskryf het oor die ewige lewe en die opstanding uit die dood. Ek lees gister Paulus skrywe in 1 Korintiërs 15 vers 32. As die dooies nie opstaan nie, laat ons eet en drink want môre sterf ons. Wat se hoop gee die opstanding vir Tannie? Verdie, dit is waaruit 'n mens lewe in hierdie lewe, want hierdie lewe is vol hartseer en pyn. Daar is vreugdevolle oomblikke, maar daar is ook die tye wat seer maak en dan kan 'n mens by jouself sê, ek kan dit hanteer in die lig van die feit dat ek het die belofte van 'n ewige lewe nadat ek opgestaan het uit die dood. En dan vestig jy jou hoop en jou moed en jou krag put jy uit hierdie wete, maar hierdie lewe is nie die ja, dis die voel, en dit is wat ek altyd so lief is om te sê. Vir my is hierdie lewe die voorportaal tot die ewige lewe. Pragtig. Kan Tannie asseblief vir ons afsluit met 'n kort gebed? Verdie, ons leef in 'n gebroke werklikheid. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U wat alles weet. U weet ons leef in 'n wêreld vol pyn, 'n wêreld vol angstigheid, 'n wêreld vol vrae. Maar dankie dat U God is wat in beheer is elke dag van ons lewe, Here. Oor die hele ganse wêreld is U die God wat alles beheer. Ons loof en ons dankie daarvoor. Amen. Baie, baie dankie Tannie Christine vir daardie aangrypende gebed. Ek kan ook hoor Tannie is familie van Prof Heinz oor God se voorsienigheid en God wat in beheer is. En is dit nie 'n wonderlike versterking vir ons geloof om te weet, ten spyte van al die seer en die trauma in Suid-Afrika, dat God bou sy kerk, God is in beheer, hy het ons nie vergeet nie, hy is by ons. Baie, baie dankie Tannie vir Tannie en vir die oom daar in die baai. Ons waardeer die tyd wat jy ingeruim het om bietjie met ons te gesels vandag. En kan ek afsluit om vir jou as Christen daar in Suid-Afrika te bemoedig en te versterk. Ons eer die Here vir die nagedagtenis van professor Johan Heyns, dat hy bereid was om in die akademie die liberale teologie aan te vat. Tot aan die einde het hy die evangelie bly bely en gestaan by die woord van die Here Jesus. Ons sê vir die Here so dankie vir sy lewe en vir sy werk. Dankie vir die saamkuier vandag. Stuur dit gerus vir vriende en wil jy nie aansluit by ons bediening sodat jy ook dan in die toekoms opvolg boodskappe sal kan ontvang nie. Vriendelike groete, 'n lekker dag vir jou. Totsiens.